So ek wil baie graag sommer die doopouers vorentoe roep. Julle kan die baba saambring, julle kan die rest van die familie saambring, net soos dit vir julle gemaklik is. Petrus, Louis Swart, Daniel en Hanley Swart. Dan vir Barry en Felicia de Jager. En Hannes en Karina Pretorius. Hannes, Karina. Dat sy. Oma kan maar blij bystaan, hoor. Dat sê vir allemaal van julle wat op een manier verbonden is aan hierdie familie, aan hierdie mense, dit is speciaal om so een geleentheid met hulle te mag deel. Dit is speciaal om mag deel te wees van een groter familie as net ons tweekies en ons baba. So, ons is baie opgewonde saam met julle vir dit wat die Here ook in en deur julle wil doen en vir die kleinkies. Dit is ongelooflik. Die doop wil vir ons vier goed sê. En ek gaan vir elkeen van die ouers vra om vir ons hardop te antwoord dat die agterste ouers kan hoor. Oké, okay, so, Rian sal sê, ek kan nie hoor nie, praat harder. Oké, okay, great. Die eerste ongelooflike ding van die doop, is dat die doop nie gaan, julle sal nie glo nie, maar die doop gaan nie oor enige van iemand wat hier voor staan. Die doop gaan oor God, wat vir ons en ons kinders lief is. So, die vraag wat ek vir julle wil vra, Hannes, Karina, Neil, Hanley, Felicia, Barry, glooi julle dat God vir jou en vir jou kinders ongelooflik lief is? Ja. Tweede ding van die doop, Rian, het jy gehoor? Ja, is gehoor. Tweede ronde sal nog harder wees. Die tweede belangrike ding van die doop is dat ook hy min kans in die lewe, selfs in die kerk, om te kom en te sê, hey, ek glo. Okay. En die doop is so'n geleentheid, waar pa maak kan kom en sê, wie, ek glo in die God. Ek glo is lief vir my. Ek glo is lief vir my kind, maar ek wil my lewe op die God bou. Want jy kan nie 'n klomp beloftes in die Here maak, as die Here nie vir jou so belangrik is. Dan jok jy ergens vir iemand. So, 'n ongelooflike voorreg vir ouers om te sê, ek glo in die God. Ek bou my lewe op hierdie God. Hannes, Karina. Ja. Nieland. Ja. Barry, Felicia. Ja. Okay, derde belangrike vraag is dat, en dis 'n ongelooflike ding, wat ouers, wat baie keer eers hier in Engeland verstaan, is dat om hierdie kinders groot te maak, is julle verantwoordelikheid. Oupa en ouma is ver. Familie is ver. Dis julle verantwoordelikheid. Dis julle verantwoordelikheid om hierdie kind groot te maak op 'n manier dat hy en sy die Here leer ken. Niemand anders gaan dit doen. So die derde vraag is, neem julle die verantwoordelikheid om hierdie kind van wie julle pa en die ma is, groot te maak op 'n manier dat hulle die Here sal leer ken. Anders, Karina. Ja. Anders, ja. Perfect. Ja. Julle het gedink, julle is toeskouers, is nie so nie. Die vierde belangrike ding wat ons met die doop sê, is dat ek kan nie my kind alleen groot maak. Ek het vriende nodig, ek het 'n gemeente nodig. En op 'n manier is die vierde vraag, verbind ek my aan 'n gemeente? Verbind ek my aan 'n geloofsgemeenskap van vriende, van medegelowiges wat sê, ek vat verantwoordelikheid saam met jou vir hierdie kind. Anders, Karina, julle antwoord hierop. Ja. Nielande. Ja. Ja. Felicia. Ja. Kan ek gou sien, is belangrike ding hier, wie van julle vat verantwoordelikheid vir die mense? Moet nie allemaal die hand opsteek. Wie van julle vat verantwoordelikheid vir Hannes en Karina? Wil sien. Ek wil sien. Verantwoordelikheid vat beteken, hulle is op my gebedslys, ek bid vir hulle. Okay? Ek help vir hulle, ek geef hulle raad, ek pas die baby op, sodat hulle die aan kan gaan date night of iets. Dit is die type goed wat dit beteken, dit is wat hulle beloof het, so,
Jullie het gezien, wie steek je handen op? Oké. Zelfde vraag van Neil en Annelie. Wie is hier wat sê? Weet jy, hier is ons pel. En ons wil eienaarskap vat vir hulle. Ja, kan ek sien. Wie gaan vir hulle bid? Wie gaan vir hulle so dat hulle oké is? Oké. Great. Barry Felicia. Wie is hier wat verantwoordelijkheid vir hulle vat? Kom, dat ek sien. Great. Oké. Pokol gaan ek jou in die straat raakloop een dag en vir jou sê, wanneer laas was jy by die mense, wanneer laas het jy moeite gedoen met hulle, wanneer laas het jy jou belofte nagekom, teenoor hierdie ouwes. Kruid. Julle het die ja gehoor, julle het ja gesê, kom ons allemaal staan, dan bid ons. Here Jesus, ons staan saam met drie ouerpare hier wat hulle kinders bring, omdat hulle in u glo. Omdat hulle glo, u is vir hulle en hulle kinders lief. Here, dankie vir elkeen van hulle. Dankie vir hulle kinders. Dankie dat ons ook met die doop vanoggend ons kinders weer vir u kan kom teruggee. En sê, Here, dis u kind. Ons vat verantwoordelijkheid hiervoor. Amen. Dankie, jylle kan maar sit. Barry, lees jou, miskien moet jylle sommer eerste opkom, as het is. Ons het die gebruik om vir die pa te vraag, om vir die gemeente te sê, wat die kind sy naam is. As daar kleinkies is, wat jy lekker kan sien nie, kan jylle gauw voor en toe kom, dan kan jylle mooi sien. Ok. Ons vraag vir die pa om vir die gemeente te sê, wat die kind sy naam is, dis op een manier wat die pa ook net sê, en sê, Buck stops with me. So, Barry. Lila Katerina de Jager. Okay. Lila Katerina de Jager, ek doop jou in die naam van die Vader, naam van die Seun, en die naam van die Heilige Gees. Here Jesus, baie dankie dat ons vir klein Lila kan kom bid vanoggend. Ja, ons weet iets van baie lief. Here, ons het geen twyfel daaroor. En ons glo, Here, dat u ook deur Barry en Felicia se lewe in haar hart sal werk. Dat sy u sal sien elke dag in hulle lewens. Dankie vir twee boeties wat die lewe vir haar maklik gemaak, Here. Amen. Daniel, Hanley. Net wat jy wil, maat, is jou kind. Ek kan mis iets sê daarover. Peter is Louis Swart. Ons noem hom Peter Louis. Peter is Louis Swart. Ek doop jou in die naam van die Vader. In die naam van die Seun, en in die naam van die Heilige Gees. Here Jesus, baie dankie, dat ons vir klein Pieter Louis kan kom bid, Here. Here, is vir hom baie lief. Here, en ons weet dat u in sy leven gaan werk op een wonderlijke manier, maniere wat ons nog nie eens verstaan. Dankie vir Neil en vir Hanlie, en Here, dankie dat ons weet, dat hulle vir u baie lief is. Heer, en dat dan nie een oomblik gaan voorbij gaan, dat hulle kind nie in die handen sal wees nie. Ons loof jy daarvoor. Amen. Neil. Kom maar die trappe op.
Hannes en Karina gaan, later in die jaar gaan hulle in Suid-Afrika die kleintjie doop. So wat ons doen is ons bid vir die kind. Laas keer het ek hom gevat het, het hy gehuil, maar kom ons traai die keer. Nee. Kom ons maak ons oor toe, kom ons. Misschien moet jy net vir die gemeente sê wat sy naam is. Sy naam is John Luke Pretorius. As hy sê weer. John Luke Pretorius. John Luke, Hemelse Vader, baie dankie dat ons vir klein John Luke kan kom bid vanoggend. Here Jesus, baie dankie vir die ongelooflike pad wat u klaar met hom stap, Here. Dat hy weet, dat is net pa en ma wat vir hom lief is nie, maar dat u vir hom baie lief is. Here, ons glo dat u plan het ook met John Luke se lewe. Here, ons glo dat sy lewe in u hande is. Here, en dat u elke dag van sy lewe by hom sal wees. En wonderlik in sy lewe sal werk. Ons loof en ons prys, Here. Amen. As hy, terwyl die ouwe pare hier staan, gaan Johan hulle een lied vir hulle sing, so kom ons luister daarna. Dankie dat ons kan bid vir hierdie drie families, Here. Dankie dat ons hulle kinders in U kan kom opdra. Here, U is ons lewe. Here, niks wat ons is en niks wat ons het, is enigszins iets waard sonder U.
bid het om die naam alleen.